Goedemorgen gemeente. Baie welkom bij de online dienst. Zoals jullie reeds weten, mijn naam is William. Voor iedereen al gekeken, baie welkom bij kerk. Hier is het dus nou kerk noem. En baie welkom bij ons online dienst. Zoals jullie weten, is ons jaarthema essentials. Wat is belangrijk? Wat is kardinaal? Wat is van uiterst belang voor ons elke dagse wandel met die Here? What is essential for our faith? Wat is belangrijk voor ons elke dagse wandel met die Here? En ons al die hele jaar gewerkt tot nu toe door verschillende thema's en hierdie maandse thema is vas. En ik moet zeggen, dat is een moeilijke ene vir een klomp mense, ons baie mense wat nie weet wat vas is nie en hoekom hulle vas nie. En daar is my boodskap vanmorgen, waarom vas jy? En ik wil het weer vragen, waarom vas jy? Vandaag wil ik vir jou introspectie laten doen. Doen introspectie oor jou leven, oor jou geestelike leven. Waar is jy? Waar staan jy met die Here? En vas wil vir jou net sê, kom ons staan net vir 'n rukkie stil en kom ons luister wat sê die Here vir ons. Voor ons begin, kom ons sluit ons oor en ons begin reg. Here, dankie vir hierdie dag, Here, dankie vir die oomblik, Here, wat ons kan hê om net stil te raak en te sê, hierdie dag is 'n dag wat U gemaak het. En Here, ons wil ons verjuig en ons wil jubel daarin, dat ons kan asemhaal vandag, dat ons kan leef en dat ons een woord in ons hart kan bere. Hierdie woord, Here, glo ek, spreek tot een en elke gelovige, een en elke kind van God. Mag ons hierdie woorde ter harte neem en mag die Gees vormingswerk om doen. Here, dat ons hierdie woord kan gaan uitleef daar buite, in die lewe daar buite. Is my gebed in U naam alleen. Amen. So waarom vas jy? Party mense doen dit vir persoonlike redes. Gewigsverlies. Party mense wil eintlik daaroor spog en kom ons noem dit nou maar soos dit is. Kom ons loop nie om paadjies mekaar nie. Party mense doen dit vir persoonlike redes wat net nie reg is nie. So wat is jou motief? Wat is jou rede? Ek wil vir jou vandag sê, dit moet 'n geestelike rede wees. As dit nie is om iets te verbeter in jou leven nie, om nader aan God te kom nie, om andere mense te bereik nie, dan is het onbybels. So vandag gaan ek vir jou drie praktiese riglyne gee, drie praktiese voorbeelde gee vanuit die Bybel om vir jou te help, om 'n motief uit te werk. Wat kan ek vir jou sê? Die oomblik as jou maag grom, want wat vasgewoonlik is en wat eintlik is, is wanneer jy wegbly van kos af. Luk Johan het gesê in 'n vorige boodskap. Wanneer jy wegbly van kos af, daar is nou 'n Daniël vas van 21 dae wat die gemeente initieer het en wat jy kan gaan aan deelneem. Maar wanneer jou maag begin grom, wanneer jou kop begin pyn, dan moet jy nie by jouself dink, maar ek vas, want ek eet nie kos nie. Daai moet nie die motief wees, dat jy nie kos eet nie. Die motief moet wees, dat wanneer jy voel jou maag grom en jy is honger, wanneer jy voel jy het die hoofpyn, dat jy in daai oomblik sal sê, wat was jou motief? Jou motief is dat jy wil instaan vir iemand se bekering, vir jou kind se bekering. Jy staan in vir genesing, vandag vas jy, morgen vas jy, oormorgen vas jy. Hoekom? Die motief is, sodat jou familie bedekken word met die bloed van die Here. Jy vas om rede vir jou eie geestelike verryking, dat jy kan sê, Here, ek wil nader aan U hart kom, my wil ek aflê, en ek wil hoor wat U vir my sê vandag. Om te vas, bring jou terug by jou motief, dat jy instaan om te groei op 'n plek, geestelik ook, om te groei op 'n plek, waar jy groei nodig het. Matteus 6, vanaf vers 17, sê die volgende, maar wanneer jy vas, versorg jou hare, was jou gesig, dan sal niemand agterkom dat jy vas nie, behalwe jou vader, wat alle geheime ken, en jou vader, wat alle geheime ken, sal jou beloon. Dit beteken, jy moet nie rondgaan en vir allemaal sê jy vas nie. Dit is 'n persoonlike ding, dit is tussen jou en die Here. Dit is 'n geestelike ding. So wanneer jy die keuse maak, hou dit tussen jou en die Here. Wanneer die ander mense wil aanmoedig om saam met jou te bid vir jou kind, ek sê nie as iets fout daarmee nie. Maar die probleem kom in partykeer wat ons doen dit vir ons persoonlike gewin. En dis nie waar dit gaan nie. Dit gaan oor dat jy nader kom in die Here. Daar is toch op 'n ander manier 'n persoonlike wenpunt vir jou, maar dit geestelike voordele. Dit is hoekom die Here jou wil beloon. Daar is die voordeel, die Here gaan jou beloon, maar jy moet nie vir almal gaan wys
dat jij vast niet. Die woord van God sê so, nie ek nie. So wanneer ons vast, dan gaan het hand in hand met gebed. Die Bijbel praat deurlopend daarvan, vast en gebed. Dit gaan hand aan hand, het gaan saam. En in die proces van vast en gebed, pas jy Romeine 12 vers 2 toe. Jy word nie gelijkvormig aan die wereld nie, want so geneig is die moderne mens geneig om onszelf te meet met die wereld. En ons raak gelijkvormig aan die wereld, ons raak eens met die wereld. Word ons eindelijk eens met word met die Here, want ons is ambassadeurs van die Here. Ons is sy, ek wil amper sê in Engels, ons is sy blueprint hier op aarde. Ons is sy afdruksel hier op aarde. Nou Romeine 12 vers 2 sê vir ons, moet nie gelijkvormig word in die wereld nie, maar word getransformeerd, totaal en al verander, om Godse wil te onderskei, sy goeie, perfecte en volmaakte wil. Nou in die proces van wanneer jy vas, is dit precies wat gebeur. Jy los die wereld en die begeertes in jou wil, los jy een kant, om Godse wil na te streef, vir jou leven en vir jou familiese leven. Daar is een groter impact wat ons kan hê in die wereld. En ek glo die oomblik wanneer ons vas, besef ons die geestelike impact wat ons kan hê. Ek glo persoonlijk, wanneer jy vas, besef jy die waarde van die siel en van iemand anders se siel op een geestelike vlak. Soveel so dat het sê in Matteus 16 vers 26, wat sal dit baat, jy het die hele wereld, maar jy het nie jou siel se verlossing nie. Jou siel is vernietig, is verlore. Daar in die oomblik wanneer jy vas, besef jy die waarde van die siel. Maar wat is jou motief as jy vas? Hier is ons drie riglyne, drie motieven wat het al kan wees. Jesus in Matteus 4, vanaf vers 1 tot 11, gaan en hy word in die woestijn, deur die geest gelei, in die woestijn, om versoek te word, terwijl hy vas vir 40 dae. En wat ek eigenlijk hier probeer blootstel, is dat Jesus was mens, en steeds deurlopend, gaan lees jou Bijbel, deurlopend bid hy tot die Vader, deurlopend bid hy, en hy wys vir ons as mens, dat ons moet nader aan die Vader kom. Deur hierdie hele geval van die 40 dae wat hy daar so is in die woestijn, word hy versoek, drie keer, deur die duivel, was jy al in die woestijn gewees? Is dit al die rede kom jy vas? Omdat jy nie weet hoe jy sterker kan bly nie. Die woord van die Here sê ook in Matteus 25 vers 41, dat ja, die vlees is swak, maar die gees is gewillig. En daarom wil ek vir jou sê, dat die oomblik wanneer jy vas, en jy koppel dit met gebed, want het gaan hand aan hand, gaan jou gees jou omstandighede ook beter maak. Hoezo? Jy gaan ander uitkyk hê, jy gaan een ander perspektief hê, jy gaan een ander benadering hê tot die saak wat jy deurgaan, die woestijn wat jy deurgaan. Jy gaan nie begin sê, maar ek wil eindelijk hierdie klip moet in brood verander nie. Ek wil eindelijk die Here toets nie. Ek wil miskien iets anders doen nie. Jy gaan sê, so spreek die Here, so sê God. Wanneer jy deur die woestijnperiode gaan van jou leven, miskien die seisoen wat jy deur gaan, miskien is dit nou nodig vir jou, om alles een kant te sit en te sê, Here, wat wil jy vir my sê? Onthou, hierdie is een boodskap van introspeksie. Deursoek jouself. 2 Korintiërs 13 vers 5. Deursoek jouself. Evalueer jouself. Doen introspeksie vandag. En sê, Here, wat wil jy met my doen? Wat is my motief? Hoekom moet ek vas? Van wat moet ek vas? Wat wil jy vir my sê? Jesaja 40 sê, die mens sal vergaan soos gras, maar Godse woord staan vir ewig. En elke woord wat God spreek, nie net letterlijk uit sy woord, hier so uit nie, maar ook elke woorde in jou hart spreek, in jou gees spreek. Ons moet leef volgens die woorde. So die eerste motief kan ook wees om te sê, so sê die Here. Jesus het so gesê, wanneer jy versoek word in enige tyd stryd met die deurgang, dat jy kan sê, so spreek die Here, want daar is jy vas, is die vertikale verhouding, bo die horisontale verhouding. Jy fokus eers op wat die Here vir jou sê, voordat jy hoor wat die wereld vir jou sê. Die tweede een is, in Handelinge 13, vers 2 en 3, gaan Barnabas en Saulus, wat nou eindelijk teen hierdie tyd Paulus is, en hulle is bezig om die Here te aanbid, en hulle is bezig om te vas, en dan word hulle uitgestuur.
En ek wil saam met jou lees in Handelinge 13 vers 2 en 3. 'N keer toe hulle bymekaar was om die Here te dien en om te vas, het die Heilige Gees gesê: "Sonder Barnabas en Saulus vir my af om die werk te doen waarvoor ek hulle geroep het." Ek wil vandag vir jou sê, die Here wil jou gebruik. Dis nie net die pastoor, die profeet, die evangelis, die apostel en die leraar, hulle werk nie. Een en elke persoon wat 'n dienskneg is van die Here, wat in 'n werksplek is, is 'n disipel, is 'n kind van God, 'n kind van die Allerhoogste God. En daarom wil ek met jou praat vandag. Die Here is besig om jou op te rig en op te lei om 'n verskil te gaan maak. Die Here het jou in 'n posisie geplaas in jou lewe, maar ook met 'n missie om mense te bereik. Dit sê in Jesaja 52, ek glo dis vers 7. Hoe mooi klink die voetstappe van die wat van die berg af kom om te sê dat daar is goeie nuus vir die wêreld. Daar is gelukkige nuus, daar is blydskap om te deel, daar is vrede om te deel, daar is positiwiteit wat ons moet verklaar onder die mensdom. Wanneer ek die koerante lees, wanneer ek rond luister wat mense partykeer sê en verklaar wat by hulle mond uitkom, dan kan ek nie glo ons dien dieselfde Here nie. Want ons sit partykeer so opgehoop met die negativiteit van die lewe. Dit voel vir my ons is besig om in 'n pessimistiese benadering tot die lewe te gaan. Kom ek en jy, broer en suster, vriend, kom ons wees die verskil. Kom ons wees die mense wat uitgaan. Ek glo hierso sê die Heilige Gees vir Barnabas en vir Saulus: "Sonder Barnabas en Saulus vir my af om die werk te doen waarvoor ek hulle geroep het." Na nog vas in gebed is hulle die hande opgelê en het die gemeente hulle weggestuur om 'n verskil te gaan maak in hierdie wêreld. As het net vir die pastore, vir die evangeliste, vir die profete, die apostels, die leraars, as het net vir hulle afgehang het, het die wêreld nog nie bereik wat hulle kan bereik nie. Sal die wêreld nooit bereik wat het eintlik moet bereik nie. Een en elke kind van God is 'n ambassadeur van God. Dit sê in Efesiërs 5 vers 1, "Be therefore imitators." Dit beteken wees die navolgers van Jesus Christus. Wees sy hande, voete en mond op aarde. Ek en jy kan 'n verskil maak in hierdie wêreld. As ons soos Jakobus 2 nie net geloof het nie, maar dit in dade sit. Dood is nie 'n mooi woord nie. En ek dink in hierdie laaste tyd besef een en elk van ons meer en meer wat so gewig die woord dood dra. En ek wil vandag vir jou aanmoedig. Ek wil vandag vir jou aanspoor, moed inpraat, aanvuur, opbeer, moed nie gaan lê en mat word nie. Kerk van God, ons kan nie gaan slaap in 'n leë graf nie. Christus Jesus het opgestaan. Ek en jy kan 'n verskil gaan maak in hierdie wêreld. Dit baat nie ons het net geloof in ons harte nie. Ons moet die goeie nuus gaan deel. Jesus Christus is Immanuel. Hy is steeds met ons. Hy het opgevaar hemel toe en ons wag vir daai wonderlike dag. Maar hy het vir ons die Heilige Gees gestuur, die vertrooster, wat het geweet ons gaan troos nodig hê. Hy het geweet ons gaan 'n helper nodig hê. Dit sê in Engels, "He sent us a comforter because God knew we were going to be in uncomfortable situations." Die Here sien jou raak. Moenie gaan lê nie. Sonder jouself af voor die Here en sê: "Here, ek soek U wil. Ek soek nie my wil nie. Al hierdie goed van die wêreld wat my bombardeer, wat my ore toeslaan, my brein kan dit nie meer begryp nie." Raak stil voor die Here. Luister na sy stem. Haal jou oor van die wêreld se hart af en sit dit op die Here se hart en luister in jou stilte tyd. Soos die woord van die Here sê in Matteus 6, in jou stilte tyd, wanneer die deure toe is, sonder jouself af voor die Here. Die Here wat jou in die geheim sien, sal jou beloon. Dis nie my woorde nie. Dis nie iemand anders se woorde. Dis Jesus se eie woorde. Die Here wat jou in die geheim sien, op jou knie gaan, jouself afsonder en sê: "Here, help my, verryk my, gee my wysheid." Die woord van die Here sê, ja, ons is swak en ons het wysheid partykeer tekort. Maar as jy bid tot die Here, sal hy vir jou wysheid gee. Hy sal jou nie eenkant laat nie. Dan sal jy weet hoe om die take van die lewe te hanteer. Dit wat jy nou mee besig is, wanneer jy jouself afsonder en hierdie is jou motief om te vas, om te sê: "Here, ek glo U wil my uitstuur. U wil iets met my doen, maar begin by my. Ek wil eers hoor wat U vir my sê voordat ek dit kan doen."
dat ek nie sal werk uit my eie krag uit nie, maar sal hoor wat U vir my sê, dat my woorde nie uit myself sal kom nie, feilbaar sal wees nie, maar my woorde van U sal afkom, wat vir ewig sal staan, soos Jesaja 40 sê. Die laaste gedeelte is ons geestelike oorlogsvoering. Nou dit sê in Efesiërs 6 vers 18, net voor vers 18 sê dit die volgende: en gebruik die swaard van die gees. Dit is Godse woord. Dit is die letterlike woord van God. Maar dan gaan het verder en sê, doen alles deur gebed en smeking. Laat die gees elke keer in die gebed lei. Bly in alle omstandighede op julle hoede en bid vir almal wat aan God behoort. Hierdie kan jou motief ook wees om te sê, almal wat aan God behoort, ek wil hulle bedek met hierdie gebed, wanneer jy jouself afsonder in die vas, en jy sê, Here, my motief is dat elke persoon waarvoor ek gaan bid, oorwinning in hulle lewe sal ervaar. Want dis wat Kolossense 2 vers 14 sê, in die openbaar het hy oor die vijand getriomfeer, hom ten toon gestel. Dit wil eintlik sê, hy het van die vijand in die openbaar 'n bespotting gemaak. Daarom het ek en jy oorwinning deur Jesus Christus wat opgestaan. Ons dien nie 'n dooie God nie. En in die geestelike oorlogsvoering, in hierdie pad wat ons deurgaan, en ek dink in die tyd vandag, in hierdie moderne tyd wat ons deurgaan vandag, raak die moderne mens vervreemd van die geestelike oorlogsvoering. Die stryd is nie teen vlees en bloed nie. Dis teen die magte, die bose heersers. Dis wat mense bind. Dis wat mense gevang hou. En as dit jou motief is, dat jy verlossing spreek oor mense, mag dit jou motief wees. Dat die oomblik wanneer jy jou maag grom, die oomblik wanneer jy hoofpyn het, dat jy sal sê, ek vas omdat ek nou honger is nie. Ek vas vir 'n persoonlike rede. Ek vas sodat mense vrymaking kan ervaar. Dat jy in daai oomblik wanneer jy hoofpyn, wanneer jy jou maag grom, dat jy in daai oomblik kan sê, Here, ek spreek nou verlossing oor daai mense. Ek spreek nou heiligmaking oor die mense. Ek spreek nou lewe. Wanneer die wêreld my bombardeer met goed, spreek ek nou lewe. Dit is God se opdrag aan ons. Hy sê bid met smeking. Dis Paulus se woorde en ek glo hy het iets ervaar van die geestelike oorlogsvoering. Dit dra gewig. Dis wat mense onderkry. Jy kry hopelose omstandighede wat verander kan word. Iets wat mens mee sukkel is 'n hopelose mens. Iemand wat alle hoop verloor het. Ek en jy, wanneer ons vas en ons motief is reg, kan ons die hoop gaan wees vir hierdie wêreld. Kan ons die sout gaan wees vir hierdie aarde. Kan ons liefde gaan uitstraal. Kan ons 'n bietjie positiwiteit, 'n bietjie optimisme gaan deel met hierdie wêreld. Ons het nodig om die Here se hartklop uit te straal. En daarom Corpus Christi se slagspreuk is: sy mense met hart, mond en hande. Is jy vandag God se hart, mond en hande vir die direkte mense in jou omgewing? Vir jou buurman, jou buurvrou, vir jou buurmense, vir jou vriende, familie, die mense in jou werksplek. Elke keer verwag ons verskil. Ons verwag iets om te gebeur. Kan ek vir jou sê, die oomblik wanneer jy jouself afsonder en vas, en dit koppel met gebed, want dit gaan hand aan hand, glo ek die wêreld gaan 'n beter plek wees. En dalk voel jy soos 'n druppel in die emmer en jy sê, maar dit gaan net ek wees, wat gaan ek nou doen? Kan ek vir jou sê, as almal die mentaliteit gaan hê van ek is net 'n druppel in die emmer, binnekort gaan daai emmer begin vol raak en ons gaan 'n impak hê van nog nooit van tevore nie. As dit net 12 disippels kon vat om die wêreld te ruk met goeie nuus, wat kan ek en jy nie doen nie? Ons moet by God hoor. Wat wil hy vir ons gee? Wat kan ons sê? Wat kan ons doen? Ons kan niks doen net ons eie uit nie. Daarom wanneer ons vas en ons is in gebed, dan deel die Here met ons iets wat ons nie kan opdink nie. Iets wat ons net besef opnuut. 'N Kennis wat aan ons geopenbaar word, 'n wysheid wat aan ons geopenbaar word, ons noem dit 'n openbaring.
So broer en sister, vriend, ek nooi jou uit. As jy vas, kry jy motief reg. Ek vra vir jou weer, waarom vas jy? Is dit vir jou persoonlike redes? Of is het vir 'n persoonlike geestelike rede, sodat jy kan groei in die Here, sterk kan staan waar jy is, en om ander mense op te bou? Ek glo dit is die effek wat die Here wil hê, 'n binne buitekant effek. Kom ons sluit ons oë. Here, help ons om ten alle tye 'n hart te hê wat U wil smag bo alle dinge. Here, dat soos Johannes 2 vers 5 sê, dit wat U sê ons moet doen, mag ons dit doen. Here, mag ons motief reg wees. Dit wat ons uitstraal in hierdie wêreld, die woorde wat ons saai in mense se lewe, Here, so geneig is daai saad nie U saad nie. Here, ons wil saai dit wat U in ons harte plaas, dat dit wat ons terugkry, Here, nie ons sin sal wees nie, Here, want die oes is steeds U sin. En Here, ons gee vir U alle eer vandag. Here, ek vra dat U een en elke persoon se motiewe reg, rein, opreg sal hou. Here, dat ek sal wees tot U hart. Dat dit wat ons ontvang van U in hierdie tyd wat ons deurgaan, dat ons dit kan uitstraal in hierdie wêreld. Here, doen vernuwingswerk in ons, bou ons op van die binnekant af terwyl ons onsself afsonder voor U. Here, dat dit wat ons gaan deel nie uit mens sal kom wat mens vir ons sê nie, maar dit sal doen dit wat U vir ons sê. Dis my gebed vir een en elke persoon. Een en elke persoon wat glo, sê saam met my: Amen. Amen. Ons glo dit. Dit is inderdaad so. Mag die Here jou seën hierdie week. Ons sien jou weer. Hi, ek vertrou dit gaan sommer baie baie goed met jou. Na hierdie 2 weke van vas wat verby is, nog net 1 week oor, dan is ons deur ons 21 dae vas. En ek wil net met jou vanoggend deel oor wat hierdie 2 weke vir my beteken het sover. En dit is heel eerste dat ek bly vir myself sê, wanneer ek lus het vir iets, ek begeer God meer. Ek begeer U meer, Here, en ek sê dit vir die Here. Wanneer ek lus het vir 'n lekker beker koffie, dan sê ek: Here, ek begeer U meer as hierdie beker koffie. Ek stap nou die dag saam met iemand daar in Seattle in, en ek wys koffie af. Ek sê: Nee, ek gaan nie koffie drink nie, en ook nie tee of iets nie, melk of niks in nie. En ek vang hy reek en ek besef maar, joh, dit sal nou lekker gewees het, maar dan dadelik sê ek vir myself: Here, ek begeer U meer. En die tweede ding vir my is, ek lees hierdie gedagte van Jesus raak in Markus 2 vers 22, waar hy, net nadat hy met die fariseers gepraat het oor vas, praat hy spesifiek, hy vergelyk dit met nuwe leersakke, nuwe wyn wat in nuwe leersakke moet ingaan. Hy sê die ou wyn kan nie in die ou leersakke ingaan nie, want dan barst die leer. So in die konteks van vas, is vas iets wat ons gees, siel en liggaam 'n nuwe sak maak vir 'n nuwe salwing. Nuwe salwing van die Heilige Gees. En as jy 'n nuwe salwing soek in jou lewe, dan het jy nodig om te vas, sodat die Here jou kan vernuwe. Inside out, eintlik wil ek dit sê. En ek kan nie wag, om dit te beleef, te ervaar in my eie lewe nie, want ek wil 'n nuwe sak wees vir nuwe wyn wat die Here vir my wil gee. Mag jy dit so beleef in hierdie tyd, en ek glo dat jy groot getuienisse gaan hê, en ek wil jou vra om ons te kontak. Tik vir ons 'n e-mail en stuur vir ons 'n e-mail of op die website. Ek sal graag aan die einde van hierdie 21 dae bietjie van julle gedagtes wou hoor. Mag die Here jou seën, en mag hierdie tyd wat voor lê vir jou net lekker wees. Baie.